Welkom terug. Marisa Truter is 'n vennoot by Tushiyah, 'n organisasie wat Kleinsakeondernemings en groot maatskappye verbind. Ons gesels nou meer oor uitdagings en ook oor hulle werk. Marisa, julle het 'n fascinerende maatskappy en die inleiding sê nie heeltemal genoeg presies wat julle doen nie. Wat presies doen julle? So, die van ons sien onsself as 'n onderneming wat investeer in ekonomiese ontwikkeling. En hoe ons dit doen is deur klein sake ontwikkeling. En ons verkies om in klein dorpe te werk waar ons groot impak kan hê op die besighede wat ons ondersteun. En ons doen dit deur verskeie maniere. Wat ons gewoonlik op wil fokus is die toegang tot markte vir ons klein sake. So as ons in die klein dorpies werk ons deur groter maatskappy wat die befondsing vir ons gee om die werk te kan doen. So geef my voorbeeld, so hoekom wat ek van julle hou is die feit dat julle fokus op klein dorpe. Ek wil weet, hoekom die fokus op klein dorpe spesifiek? En ek dink dit gaan terug na ons passie toe en die rede hoekom ons Tushiyah begin het. Ek meen 10 jaar terug het ek en Abby ons het net klaar gestudeer en ons het op daai stadium het ons baie energie en passie gehad en ons het gedink ons gaan die land verander. En ek is seker ons het tot 'n mate groot impak gehad op ontwikkeling en groei wat tot 'n mate tot veranderinge in klein dorpies gelei het. En die rede vir die fokus op ekonomiese ontwikkeling was ons het regtig geweet as ons deur die ondersteuning met klein sake ondernemings ons vir hulle geleenthede gee om toegang tot markte te hê met groter maatskappye, gaan daar groter fokus wees op groter maatskappye om te investeer in daai kleiner dorpe. Ja. Nou, kleiner dorpe het baie probleme. Soos jy self weet, is daar probleme rondom werkskepping. Baie van die individue in kleiner dorpies is afhanklik van die sosiale grants af en die enigste manier hoe jy daai uitdagings gaan oorkom is om hulle werksgeleenthede te gee. En so praat my deur 'n voorbeeld. So sê nou byvoorbeeld dit kan 'n dorp wees in die Noord-Kaap. Hoe presies is julle nou 'n tussenpersoon of eintlik 'n aktiveerder tussen 'n groot besigheid in daai dorp en dan nou die ander kleiner besighede? So groter besighede het baie keer fasiliteite of kom ons neem myne as 'n voorbeeld. Die Noord-Kaapse ekonomie tot 'n sekere mate word ondersteun deur mynbou en jy weet natuurlike hulpbronne wat ontgin moet word. Nou in die proses het groter ondernemings bring hulle gereeld diensverskaffers in van groter stede af en hulle is skrikkerig om diensteverskaffers te kry wat plaaslik vir hulle sekere werk kan verskaf of produkte te kan lewer. En in die proses wat ons dan doen is ons kyk hoe ons vir hulle diensverskaffers kan kry wat plaaslik is wat aan hulle vereistes voldoen. En daar's verskillende vereistes waarna mens kyk. Mens kyk na tegniese kennis of ondervinding, kwalifikasies en daar's gewoonlik is daar daai tipe individue in dorpe beskikbaar. Is soms moontlik dat hulle nie besighede het wat geregistreer is nie en die ondersteuning wat ons dan sal bied is om hulle te help om hulle besighede te registreer, om hulle dokumentasie in plek te kry en dan om in die proses kom ons noem dit sustainable werk te lewer aan die groter maatskappy. Ja. So ons sien onsself as risikobestuurders. Ons bestuur die risiko vir die korporatiewe maatskappy in die proses as hulle nou moet begin werk doen met hierdie nuwe onervare besigheid. En een van die groot probleme is gewoonlik kommunikasiegaping. Ons vind dat die groter korporatiewe maatskappye sukkel om te kommunikeer met kleiner maatskappye en ek dink ons het die vermoë opgebou om daai gaping toe te maak en te oorbrug en die kommunikasie te verbeter en dan in die proses daai kapasiteit te bou van die besigheid om beter dienste te lewer aan die korporatiewe maatskappy. Baie kortliks, die klassifisering deur die minister het nou verander van mikro besighede. Het dit 'n groot impak in julle wêreld ook of vir klein besighede? Dis moeilik om op hierdie stadium 'n mening oor dit uit te spreek.
wat dit regtig gaan beïnvloed is of die departement van handel en nywerheid wetgewing gaan verander rondom dit, wat dan op die einde gaan beïnvloed hoe korporatiewe maatskappye dan van kleiner sake aankope doen. Ja. Ek dink hoe die wetgewing nou geskryf is, maak geleenthede oop vir kleiner maatskappye om toegang te kry tot korporatiewe maatskappye en dit gee vir hulle voordeel in die proses ook. Marisa, baie dankie hoor. Dankie Divan. En so is ons aan die einde van vanaand se program. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons is volgende week terug vir ons maandelikse gesprek oor aandele. Tot dan, mooi bly en goeienaand.